Buiten vir 'n waterkrisis is die inwoners van Makanda ook hande in die hare oor swak dienslewering. Ons verslaggewer Roslyn Klaasen het daar gaan inloer. Maak Steenbok hoor of die nooddienste in die Vrystaat reg is vir die druk verkeer wat die provinsie die paastyd op sy paaie verwag. Skakel in vir Nuusdag om 8 vir die stories en vele meer.